Goeiemiddag, liewe vriende. Ja, so is ons net 'n paar ure weg van die nuwe jaar. Net 'n paar ure weg van 2025 in die sakkie. En weer nuut begin. Die vraag is, hoe pak 'n mens so 'n nuwe jaar aan? Klink na 'n vreemde vraag vir iemand wat dit al vir 57 jaar doen. Maar ek het agtergekom dat sommige die nuwe jaar aanpak met 'n baie lang lysie van voornemens wat later net gebroke drome word. Nog ander hou weer vas aan wat was en op daai manier verpas hulle elke nuwe geleentheid wat hom voordoen in die nuwe jaar. Daar is ook die wat aan 'n klomp seer emosies soos bitterheid en wraakgedagtes vashou oor die seer wat hulle beleef het deur die jare. Seer wat soos 'n gif hulle stadig maar seker reduseer net tot 'n leë dop. 'n Leë dop wat geen sin en betekenis in die lewe vind nie, geen hoop, geloof of liefde het nie. Wat niks het om na uit te sien, niks het om te waardeer met dankbaarheid nie. Daar is ook die wat maak asof gister nooit bestaan het nie. Wat soos 'n klein skippie op die groot oseaan van die lewe ronddobber, sonder rigting, sonder enige plan. Dink nie een van hierdie maniere om die nuwe jaar aan te pak is enigsins behulpsaam nie. So hoe doen ons dit dan? Ek dink daar is 'n beter manier om die nuwe jaar tegemoet te gaan en te gryp met beide hande. Ek sou sê ons moet dapper wees, dapper genoeg om totsiens te sê vir wat agter is. Want dan sal die lewe jou met 'n haai daar beloon. 'n Vriendelike groet, 'n vriendelike uitnodiging na soveel meer. 'n Haai daar wat jou uitnooi om nuwe kanse te waag, om foute te mag maak. 'n Haai daar wat jou leer van die lewe, jou help om te groei, sterk te word. 'n Haai daar wat jou weer 'n keer uitnooi om dit alles te herhaal. Dis 'n totsiens wat nie maak asof die verlede nie daar is nie. Dis 'n totsiens wat sê tot ons weer sien. Want iewers in die haai daar gaan ons onthou dat in die totsiens ons baie geleer het wat ons help in die huidige haai daar. Vriende, vanuit 'n geloofsperspektief sou ons die nuwe jaar, die nuwe haai daar aanpak. In 'n sekere sin soos wat ons die totsiens gegroet het. Ons sal dit doen in geloof in die God wat hemel en aarde gemaak het. Ons sal dit doen met die vaste hoop en vertroue dat hy by ons is en dat hy weer kom, dat hy die goeie van ons vir ons wil gee en vir ons het in hierdie lewe. En ons sal dit doen met liefde. Liefde vir God. Met ons hele wese. Met liefde en deernis en omgee. Vir almal om ons. Mag 2026 'n wonderlike haai daar wees. 'n Haai daar gevul met geloof, hoop en liefde. Ek groet julle. Ek groet 2025. Totsiens. En ek sê haai daar vir 2026. Ek wens julle die heel beste toe van my en my gesin. Mooi bly. Totsiens.